Hartlike goeiemôre, dierbares. Ek wil elke ouderling, elke diaken, elke broer en suster vanoggend begroet in daardie geseënde, aloorwinnende naam van Christus Jesus. Vertrou die Here het ons wonderlik deurgedra. Prys die naam van die Here. Ek wil u vanoggend, haleluja, met 'n gedagte bemoedig uit die woord van die Here uit. Maar die tema wat die Here op my hart gelê het, is I will not be silent. I will not be silent. Halleluja, ek sal nie stil bly nie. Prys die naam van die Here. En dis asof daar drie dinge onmiddellik, halleluja, prys die naam van die Here, in my hart gedeponeer word. Halleluja, ek sal bly roep. Ek sal bly prys. Ek sal bly vertel van die goedheid van die Here. Halleluja. Ek wil vanoggend Daniël 6, halleluja, vers 11 gebruik. Prys die naam van die Here. Die laaste sinsnede sê, en hy het 3 maal op 'n dag op sy knieë geval en gebid en lofprysing uitgespreek voor sy God, net soos wat hy tevore gedoen het. Die laaste sinsnede sê, net soos hy tevore gedoen het. Halleluja. I will not be silent. Dis asof Daniël vir, halleluja, vir hierdie koning met, halleluja, sy trawante wys en sê, ek sal nie stil bly nie. Prys die naam van die Here. Hulle het die ordonnansie, halleluja, uitgevaardig dat niemand, halleluja, tot sy God mag bid nie. Maar Daniël het geweier, halleluja, om op sy verhouding, halleluja, met die Here te kompromeer. Prys die naam van die Here, met 'n ordonnansie wat uitgevaardig is. Hy het voortgegaan, halleluja, om sy God te dank, te prys, te loof, te vereer, halleluja. Somtyds, prys die naam van die Here, wil die vyand ons met probleme opsaal, met stryde opsaal, met omstandighede opsaal, halleluja, want hy wil hê ons moenie tot ons God bid nie. Hy wil hê ons moenie tot God roep nie, halleluja. Maar Daniël gee ons hier 'n voorbeeld. In sy omstandighede roep hy die Here aan. In sy omstandighede verheerlik hy die Here. In sy omstandighede weier hy om 'n nederlaag te ervaar. Halleluja. Selfs toe die koning vir hom sê, Daniël, wil jy nie tog oorweeg, halleluja, om jou besluit te heroorweeg nie? Maar Daniël is nie bereid, halleluja, om sy verhouding met die Here te kompromeer nie. Halleluja, hy het gesê, ek sal nie stil bly nie. Ek sal bly roep. Ek sal bly vertel van die goedheid van die Here. Halleluja. Jy weet, selfs die leeukuil met sy leeu's, halleluja, kon nie vir Daniël stop nie. Daniël was vasberade. Ek wil vanmôre vir u sê, halleluja, wees vasberade in u gebed. Wees vasberade in die verhouding met die Here. Sê vir jouself, ek sal nie stil bly nie. I will not be silent. Halleluja. Wie weet, Daniël vereer God in sy stryd. Daniël vereer God in sy storm. Daniël, halleluja, het gesê, ek sal nie stil raak nie. Halleluja. En uiteindelik, halleluja, word Daniël beloon. Halleluja, toe die Here die leeu's, halleluja, se monde sluit. Ek wil vanmôre vir u sê, God sal jou storm stil maak. God sal jou stryd tot 'n einde laat kom. Maar moenie stil bly nie. Proklameer, halleluja, u probleem voor God. Halleluja. En die koning moes self, halleluja, Selfs, halleluja, die God van Daniël vereer het. Prys die naam van die Here, omdat Daniël nie stil gebly het nie. Here, ek prys U, ek aanbid U vanoggend. Rimandalabaseteya handa, Rikuluboshekeya mandolobos. U is die groot God, U is die God, halleluja, wat werd is om geprys te word. Ek wil vanoggend sê, selfs die gevangenes kon Silas en Paulus, halleluja, nie keer om stil te bly nie. Ek weet nie vanoggend in watter gevangenskap u verkeer nie, maar halleluja, Paulus en Silas het God, halleluja, vereer in die tronk. Hulle tot hulle God geroep in die tronk. Die Bybel sê hulle het gebid en lofprysing, lofliedere vir die Here, halleluja, gesing. Beginne sing 'n loflied in jou storm. Beginne sing 'n loflied tot eer van die Here, halleluja. Hoor wat sê Handelinge 16:25. En omtrent middernag het Paulus en Silas gebid en lofliedere tot eer van God gesing, en die gevangenes het na hulle geluister. O, riandele kaya basendo. Halleluja, skielik, halleluja, was die fondament van die tronk geskit. Skielik, halleluja, sal jou laste begin verdwyn. Skielik sal die juk, die las wat op jou skouers rus, ligter word. Skielik sal jou probleme, halleluja, soos 'n miswolk voor die son verdwyn. Halleluja, omdat jy die Here vereer het. Prys die naam van die Here. Jy weet wat so wonderlik is, toe die fondamente beginne, halleluja, beginne skud, het die deure beginne oopgaan. Halleluja, en die boeie het beginne afval. Vanoggend sal daar vrylating kom, vanoggend sal daar bevryding kom. Vanoggend sal daar losmaking kom. Vanoggend sal daar redding kom. Halleluja, omdat die God die fondamente van jou stryd, jou storm, jou situasie gaan beginne skud. Vertrou die Here vanoggend. I will not be silent. I will worship him. I will not be silent. I will worship him. Ek sal nie stil bly nie. Moenie stil bly nie. Vereer die Here altyd deur. Vader, ek kom vanoggend, halleluja, terwyl U met ons met die woord spreek, Here, ek sal nie stil bly nie. Here, ek sal aanhou roep, halleluja. Ek sal aanhou vertel, Here, ek sal altyd U lof besing, Here, want ek besef in lofprysing en verering van U naam lê daar 'n groot krag. Seën elkeen wat na hierdie woord luister, in Jesus naam. Amen.